Wanneer mens in geloof optree, met ander woorde, jy doen die aksiestap wat jy glo, waaroor jy gebid het, waarvoor jy God se hulp gevra het, nou begin jy, soos Nehemia gedoen het toe hy vir die koning gevra het om dan te gaan om Jerusalem se mure te kan herbou. Maar dan ergens langs die pad faal mense geloof so bietjie of jy het versterking nodig en dan is 'n skietgebed nogal nodig. Hoor hierso. Koning sê vir Nehemia, "Hoekom lyk jy so bedruk? Is jy dalk siek?" Nee, hartseer dan. Ek was baie bang, sê Nehemia, maar ek het vir die koning gesê, mag die koning baie lank lewe, hoe sal ek dan nie bedruk lyk as die stad waar my voorvaders begrawe is in puin lê en sy poorte verbrand is nie. En dit lees ons in Nehemia hoofstuk 2. Toe sê die koning vir my, is daar iets wat jy my wil vra? En nou, ek het 'n skietgebed opgestuur na die God van die hemel, en toe vir die koning gesê, toe vertel hy alles wat hy benodig, en die koning lees ons later aan, hoe lank sal jou reis duur, en wanneer sal jy terug wees? Hy was die saak dus goedgesind, hy het my die opdrag gegee. Moenie die krag van 'n skietgebed, tydens die aksie wat jy in geloof neem, onderskat nie, want dit gaan nie oor die gebed nie, dit gaan oor God, wat jou help, omdat jy vra, leef geïnspireerd.